is die einde in sig vir die Suid-Afrikaanse lugdiens. Die SAL het byna al sy vlugte vir Vrydag en Saterdag gekanselleer as gevolg van die beoogde staking deur verskeie vakbonde. Ek gesels hieroor met Philip de Wet van Business Insider SA en Liesel de Lange van Rapport. Liesel, ek wil met jou begin. Kortliks, ek weet mens het miskien 'n hele program daarvoor nodig, maar hoe het ons tot op hierdie punt gekom met die SAL? Jong Lorenza, eenvoudig gesteld, dit is jare se korrupsie en jare se wanbestuur en hande in die koffers wat die SAL basies nou op die rand van die afgrond gebring het. Die SAL het omtrent meer as 10 jaar laas omtrent 'n wins getoon. As dit nie vir miljarde rande se reddingsboeie van die regering was nie, was hulle vlerkies lank al geknip. En die situasie het nou al so vererger dat die SAL hierdie week aangedui het dat hulle wil nie hulle jaarverslag vir 2018-2019 bekend maak nie, want as hulle dit doen, gaan almal sien hoe sleg is die situasie werklik en dit gaan verdere probleme skep om finansiering te kry. Philip, ons weet daar is nie geld nie. Die SAL het gesê hulle gaan met hierdie herstruktureringsproses begin waar daar tot omtrent 1000 werksgeleenthede verlore gaan gaan. Die SAL van die werknemers sê nee, hulle gaan dit nie aanvaar nie en toe kom hulle ook met eise van 8% salarisverhogings en ook werksekuriteit van 3 jaar. Waar gaan die twee mekaar, indien hulle wel, gaan hulle mekaar ontmoet? Hulle gaan nie, dis net bloot onmoontlik. Het is interessant om te sien die 8% specifiek. Dit beteken dat die Unies nie gepla is met die sentiment op die voedselvlak nie. So wat ek en jy daarvan dink is hulle nie oor gepla nie, anders sal hulle nooit die toeging eers gemaak het nie. Die ding van die SAL is nie net 'n ligleerdery nie, dis 'n politiese ligleerdery. Daar is die politiese vlugte tussen plekke in Afrika, tussen plekke in Suid-Afrika. Ek meen, om 'n vlug tussen Johannesburg en Kimberley te is nie 'n besluit wat jy neem om geld te maak nie, dis 'n besluit wat jy neem want jy moet die Noord-Kaap insluit in die ekonomie van Suid-Afrika. Dit hou vlugte na China toe en na India toe. So, politiese besluitneming is deel van die SAL. En dit is ook deel van die besluitneming wanneer dit kom by die werknemers. En hulle weet het. Hulle weet dat hulle kan politiek speel eerder om te sê, wel, jy weet, ekonomies gesprekke, ons besef dat daar nie geld is nie, dis oké. Okay. So hulle speel die politieke spel. Hulle sê, ons soek 8% en ons soek 3 jaar en nou moet julle na ons toe kom. Die ding is, die regering mag dalk net nie kom nie. En dis wat ding uit mekaar uitval. Ons gaan dit ophou. So van politiek gepraat, Liesel, noem sy een van die vakbonde wat van die werkers verteenwoordig. Hulle het in 'n verklaring gesê, SAL, hulle het nie 'n vinger gelig om die geld te verhaal van diegene wat van korrupsie by die lugdiens beskuldig word nie. Baie geld het verlore gegaan weens plundery en daar was forensiese verslae wat mense impliseer het. Die lugdiens moet eers die geld by hulle verhaal voordat daar van werkers verwag kan word om opofferings te maak. Dis moeilik om daarmee te stry. Dit is moeilik en dit is 'n baie hardse realiteit, nee, dat dit jou werkers op voedselvlak is wat nou die prys betaal vir die politieke en ekonomiese gemors wat ons oor hoeveel jare nou gesien het. Maar dis ongelukkige realiteit wat ons nou het. En wat ons nou moet hanteer is hierdie goed moet opgelos word. En is ongelukkig kan ons nie eindeloos reddingsboeie vir hierdie organisasies gee nie. En wat interessant is dat nou die vorige keer en het Philip praat nou van die politiek rondom die gebeure ook. Maar wat interessant is die vorige keer toe die SAIK aangekondig het dat daar moontlike afleggings en so aan gaan wees om hulle situasie te verbeter, het die regering dadelik ingespring. Ek die minister het basies met skreeuwende bande daar aangekom en gesê nee, stop dit, dit gaan nie gebeur nie. Waar was 'n dawerende stilte tot dusver gewees van die minister Gordhan en van die presidentsie en almal, daar was nog geen reaksie van hulle af nie, terwyl die aankondiging dat ons kyk na herstruktureringsproses het al maandag gekom. Is daar enige aanduiding wat die regering se sentiment is? Daar is sommiges wat sê hierdie is 'n geskenk vir die finansminister Tito Mboweni. Hy het al gesê dis 'n luksus wat Suid-Afrika nie kan bekostig nie. Ons weet nie vir 'n feit dat die minister van Finansies sal gelukkig wees as SAL sal ondergaan nie. Maar ons weet dat hy nie ongelukkig sal gewees is. Ons weet nie dat hy besig is om dit te probeer maak gebeur nie, maar sou dit gebeur, jy weet, sal hy dalk net terugstaan. Die feit van die saak is Suid-Afrika kan doen sonder die SAL. Dis nie Eskom nie. As die instansie sal bankrot gaan, kan hy verkoop word op 'n manier wat moeilik is om te doen. Jy privatiseer wanneer jy 'n organisasie wat aan die gang is vat en jy verkoop hom aan iemand. Maar as hy nou bankrot is, jy weet, en daar's niks meer wat ons daan kan doen nie, dan kan ons hom mos maar verkoop aan iemand anders. Dis nie privatisering nie. Dis polities dalk makliker vir die regering as die SAL bankrot speel op hierdie stadium. En een manier om dit te laat gebeur is om net terug te staan en te sê, wel, gaan aan en jy weet, laat ons, as die vlugte in die hardloop nie, is dit ok, kom ons kyk wat gebeur. Want die tydelike hoof van die SAL,
soos wat ek meen, een klomp van die senior poste is nog steeds in elk geval nie permanent gevul nie, het gewaarsku dat die staking kan basis die strooihalm wees wat die kameel se rug breek. So daar is miskien nie SAL vir lugdiens vir die werkers om terug te keer as die staking dan nou sy einde nie. Dit kan wees. Ek meen ons is regtig in 'n ernstige situasie. So en soos Philip nou terug opgemerk het, ek meen dat die vakbonde te midde van die situasie vra vir 8% verhoging gaan eintlik mense verstand te bowe. Maar wat interessant is ook is dat hierdie is die eerste van die baie omstrede staatsondernemings, nê, wat nou getakel word, waar daar's 'n aankondiging dat daar ongewilde besluite kan kom, daar's 'n weet moeilike regrikplan waarna hulle probeer kyk met herstrukturering en so aan. En ek dink die ander vakbonde wat interessant is ook nou is Nomsa is nie deel van COSATU nie. So Nomsa uitgeskop is destyds uitgeskop. So die regering takel nou die staatsdiens op onderneming waar COSATU nie betrokke is nie. Maar COSATU sal waarskynlik hierdie baie fyn dop hou want wat ook al hier gebeur, kan 'n baie wesenlike impak hê op die volgende stappe want ons weet daar moet iets by Eskom gebeur. Daar moet iets by Transnet. Ek meen ons 'n klomp plekke wat dringende ingryping nodig het. Maar een ding wat van die kenners en die regering ook soms sê is ons kan doen sonder die SAL, maar ons kan nie doen sonder Eskom nie. Okay. So daai gaan miskien 'n ander geveg wees, nie waar nie Philip? SAL kan jy gebruik om die vakbonde te breek of om moontlik net die vakbondledemate, ander vakbonde se ledemate te wys wat kan gebeur. SAL is iets wat jy kan opgee sodat wanneer dit kom by Eskom, kan jy sê wel ouens, jy weet, dis hoe desperaat ons is, dis wat ons bereid is om te doen. So dis moontlik dat dit 'n kaart is wat die regering sal speel. Ek dink Tito Mboweni dalk, ek is nie heeltemal seker dat Cyril Ramaphosa se mense agter dit sal staan nie, maar dit is een moontlikheid. Dis al net kortliks, dis nou 'n ekonomiese argument aan die een kant en aan die ander kant, hoe ruk 'n mens die ekonomie reg en maak jy die moeilike besluite sonder dat diegene wat skuldig is aan die wanbestuur en die plundering sonder dat hulle aan die pen raai. Is dit enigstens moontlik? Maar ek dink dis die belangrike punt wat die vakbonde maak. En soos wat jy net nou ook genoem het, die mense wat ons in die moeilikheid in bestuur het, is almal nog op vrye voet. Jy weet daar en ons almal wag in spanning vir daai eerste groot arrestasies om te kom en vir die hofsaake om te begin, maar intussen moet ons hierdie goed regryk en die tragedie is dat dit jou voedselvlakwerkers is wat op die einde die prys nou betaal. So selfs nou weer. Na die advertensies gesels ons oor interessante uitslae in 'n paar tussenverkiesings wat gister plaasgevind het. Bly ingeskakel.